Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, mag U woord ons vandag voed in waarheid. Amen. Paulus teken vir ons op in 1 Korintiërs 7 verse 36 tot 40. As iemand meen dat hy teenoor sy verloofde onbehoorlik handel deur nie te trou nie, en sy begeertes te sterk word en hy voel dat hulle behoort te trou, laat hom doen wat hy graag wil. Laat hulle gerus trou. Dit is nie verkeerd nie. Maar as iemand in sy eie gemoed oortuig is dat hy nie moet trou nie, en hy nie onder enige dwang verkeer nie, maar volle beheer oor sy eie wil het, en hy by homself besluit het om nie te trou nie, doen hy 'n goeie ding. Dus, hy wat met sy verloofde trou, doen goed. Wie egter nie trou nie, doen beter. 'n Vrou is aan haar man gebind, solank as hy lewe. As hy sterwe, is hy vry om te trou met wie sy wil, mits dit met 'n gelowige is. Tog is na my mening gelukkiger as sy ongetroud bly, en ek dink dat ek ook die gees van God het. Wat my dadelik byval, is dat ons mekaar se keuses wat deur dieselfde gees gegee word, moet respekteer. Dit is mits die keuse ooreenstem met die waarheid wat ons harte deurgrond. In hierdie gedeelte staan 'n deel van vers 37 volgend vir my uit. As hy nie onder enige dwang verkeer nie, maar volle beheer oor sy eie wil het, en hy by homself besluit het om nie te trou nie, doen hy 'n goeie ding. In 'n wêreld waar druk van buite af ons keuses voortdurend beïnvloed, of dit nou kultuur, verwagtinge of begeertes is, roep Paulus ons terug na innerlike oortuiging en selfbeheersing. Hierdie teks spreek van 'n man wat nie onder dwang is nie, wat in volle beheer van sy eie wil is, en wat 'n besluit neem nie op grond van vrees of begeerte nie, maar met 'n geestelike nugterheid. Dit gaan nie net oor trou of nie trou nie. Paulus wys op 'n beginsel van geestelike volwassenheid, om nie beheer te verloor oor jou keuses nie, maar om met die hulp van die Gees van God verantwoordelike en nugter besluite te kan neem. Ons probeer onsself maklik regverdig, maar Paulus roep ons op om eerlik na onsself te kyk. Is ek werklik in beheer, of dryf emosies, druk of omstandighede my besluite, my keuses? Vandag se uitdaging is nie om te oordeel of jy moet trou of nie trou nie, maar om te vra, is ek in beheer van my wil? Is my besluit God gelei en nugter, of is dit bloot net die pad van die minste weerstand? Kom ons bid saam. Here, leer ons om in U Gees beheer oor ons wil te hê. Help ons asseblief om besluite te neem, nie uit dwang of vrees nie, maar uit oortuiging en met vrede. Amen.